As jy droom, maak seker jy droom groot. Want wie weet, dit mag dalk net waar word. Jy weet instinktief, jy weet in jou selle. Eintlik weet wat jy is. Luister daarna. Luister na daai intuïsie. Hou glo, moet nooit laat iemand vir jou sê jy is nie goed genoeg nie. Breek die reels. Staan op. Maak geraas. Word gevriend. Dit gaan vir dit. Waarin jy droom. Jou passie. Veg daarvoor. It's for love's sake.